Dinsdag nacht het 9 gewapende rowers by die Blizzard kuierplek in Durbanville toegeslaan. Volgens luitenant Marcel Rode was die 9 mans agter dobbel geld aan. 7 van hulle het 4 wapens gehad, 2 was het mes op hulle gehad en hulle het die mense wat die binne Blizzard was aangehou, hulle het na die bestuur toe gegaan en om gedreig met die 4 wapens waarna hy die kluis moes opsluit. Volgens mijn inlichting was dat plus minus 40.000 rand in die kluis, hulle het dit geneem. Hulle het ook die mense wat binnen die plek was, sy selfone en geld geneem. Hulle het ook die plek sy sigarette en sterk drank geneem. Niemand was in die voorval beseer nie, hulle is toe weg en volgens getuies het hulle met 4 voertuie die toneel verlaat. Dit was 'n blou Nissan Sentra, 'n wit bandtambakkie, groen Golf en nog 'n onbekende voertuig.